Goed, ik ga voor jullie demo. Kan jullie op jullie screen zien? Oké. Okay. Goed. So, wat ons nou vandaag gaan doen, is ons gaan begin weer te kijken naar een paar functies waarmee een mens goed kan tel. So, die type goed waarvoor een mens dit gebruik is, maar gewoonlik vir statistieke. Hoeveel mense is daar, hoeveel mense het nie gekom nie, sulke type goed. So, as ek hierso bijvoorbeeld kyk, as ek wil tel, hoeveel daar het ons hierdie kwartaal al school klas gehad, dit is nou obviously ochend en aand ingesluit, gaan ek count gebruik. Sien jy count, sê vir hierso vir my, wat doen dit? Count the number of cells in a range that contain numbers. So count, tel net cellen wat nommers bevat, en omdat daai datums is tel dit as een nommer. Sien jy, hy tel 6. Waar as ek hierdie sou gaan verander het, en het actually hier laat tel, gaan jy sien, tel hy niks nie, want daar is geen selle wat een nommer bevat nie. Okay? Knik jylle kop as jylle sien en besef, right? Goed. Dan, volgende ene is om getalle te tel. So kom ons sê, ek wil tel hoeveel was vir oggend hier so gewees. Dan gaan ek die funksie count a gebruik. Sien jy wat sê hy, wat tel hy? Count the number of cells in a range that are not empty. So ek dink altyd so daar aan count anything. Hy tel enige selle wat iets in het. Ok, of het nou nommers, of nommers, wat is die ander ene? Of letters. Getalle of letters is, ok. Goed, so as ek count I gebruik, kan ek dan net klik en drag, en dan gaan jy sien, daar was vir oggend 18 mense by die klas. So, as ek nou wil tel, hoeveel mense moet nou hier wees, dan kan ek die blanks gaan tel. Nee? Om dit te doen, gebruik ek die funksie count blank. Klik, trek, dan tel hy vir my hoeveel selle is leeg. Daar is van een stel om nou 7 van julle te wees. Nee. Ok, is net hulle nou wat missing is, ja. Goed, so, dit is hoe ek die funksies gebruik. Nou, ek wil net gaan vir jou enetjie wys wat ek wil hê. Julle moet dit oefen om het soos ek te doen. Want dit is die vinnigste manier om te werk. So, fokus nou gaan mooi. Amal? Kijk gauw. As ek tik, count, en ek wil count blank doen, dan, hands off the mouse, ek raak hier nou in die muis nie, kan ek met my keyboard, met my pijlkies, afbeweeg na count blank toe. En dan kan ek die tab knoppie op my keyboard druk, sodat hy die hele funksie vir my klaar tik, en klaar een hakkie oopmaak. Ok? Dan kan ek my range gaan select, en as dit net een funksie in een blokkie is, in een cel is, kan ek nou sommer net enter druk, hy sal self my die hakkie toemaak. Maar dis natuurlijk moontlik om ook iets te doen soos, kom ons sê ek wou uitgewerk het, wat is die percentage van mense wat na die middagklas toe kom? Dan sê ek gesê die count blank gedeel deur die count I van julle allemaal se name. Dan sê ek getel het hoeveel mense is daar in totaal. Dan moet ek self die hakies toe maak. Daar het ek een percentage, ek gaan dit dan net format as percentage, dan maal ek het nie met 100 ook nie is. Of maal met 100, of percentage. Ok, goed, kom ons doen gauw die oefening asjeblief, so jylle kan jylle handboeken uithaal. Dit is op bladsy, gaan nou vir sê, bladsy 2, 5, 1, gaan ons activiteit 2 doen. Bladsy 2, 5, 1, doen ons activiteit 2. Ok, so die eerste ene was prestasie, nie? Nou, die belangrike ding wat jy hier moes uitgefigure het, om te tel wat die aantal vakke is, moet jy nie net daar stop nie. Want dan kan jy nie die funksie afkopie nie. Die idee is dat jy die funksie kan afkopie, so daarom moet jy al die selletjies tel, so dat hy automatisch vir al die ander mense ook al hulle vakke sal tel. Ok, het allemaal dit. Goed, ek gaan nie die rest van die goed wys nie. Die ander ene wil ek jou net gaan wys
die data kliënte ene is 'n belangrike ene. Ag tog, net ek hom toegemaak, het ek net gou weer oopmaak, skuis. Data kliënte. Okay, so hierso die eerste ding wat jy moes uitgewerk het was die aantal kliënte. Oh, kliënte, daar gaat ons. Om dit te doen, count A, ek kan enige kolom count A, solank as wat daar iets ingevul is vir elke persoon. So watter kolomme sal ek nie kon gebruik nie? Ja, D en F sou beslis nie gewerk het nie. So ek sou kolom C gebruik het. Sê gou vir my, count werk ons nou op nommers, gaan dit werk op die? Ja, nee. Hoekom nie? Dis op die nommers. Nee, dis nie hoekom nie. Hoekom? As wat vorm het mense self van nommer? Plus 7. Mense vorm... Onthou julle nie, mense vorm het dit mos as tekst. Anders te vat uit die nul weg. Onthou julle? Nee, jy stel die format van 'n nommer, wat 'n selfoonnommer is, stel jy as tekst. Hy word nie geformat as 'n number nie. So, daar, sien jy, dit het nie gewerk nie. Want selfoonnommers word geformat as tekst. Of, jy kan dit as general format, maar dan sit jy daai dingetjie vooraan, daai enkel aanhalingsteken, onthou julle dit? So dat die nul daar bly. So dit, die rekenaar sien dit as woorde. So ek kan ook nie 'n count op dit doen nie. Nou to yourself, dis 'n lekker eksamenvraag. Ja, nie vir julle nie. Okay, so die aantal kliënte sal ek dan op 'n dis die tipiese vraag wat hulle in 'n teorie vraag sal vra. Is hulle sal sê hier's 'n funksie count op selfoonnommers en sê gaan dit werk. En hoekom of hoekom nie? Nee, hulle sal nie as 'n waar of 'n waar nie. Of hulle sal sê dit werk nie, hoekom? En dan moet jy verduidelik hoekom. Dis hoekom ek vir julle sulke goeters vra want ek probeer julle dan dit word geformateer as teks. Yes. Okay, so dit is die aantal kliënte. Die volgende vraag was die hoeveelheid kliënte wat geen skuld het nie. En dit is 'n count blank van die nommers nie, van die getalle. En dan was dit die totale bedrag wat deur al die kliënte saam geskuld word. Totale bedrag en dit is 'n sum. Jy moet nie die mekaar raak met watter funksie gebruik mens vir wat nie, nê? Jy gaan sien in 'n vraestel sê hulle altyd met count sê hulle die aantal van iets. So as jy vir jouself uitdink, hoe sou ek dit letterlik gedoen het? Ek sou gaan tel het 1 2 3 4, dan weet jy moet 'n count gebruik. As hulle sê die totaal van iets, dan is dit 'n sum. Okay. Goed, die totale bedrag en dan die persentasie kliënte wat nie geen e-pos nie. So kom ek wys hom vir jou in stappe. Die eerste ding wat mense probeer uitwerk is hoeveel mense het nie 'n e-pos nie. So dit kan 'n mens doen met 'n count blank. Nee? Dan moet ons uitwerk hoeveel mense is daar. Ons het dit al uitgewerk. Daar's dit. So om die persentasie mense uit te werk wat nie e-posse het nie, is dit die count blank van die aantal kliënte. As jy wil, kan jy dit weer doen hierso, count A, maak nie saak nie. Maar jy sal sien ek het nie weer 'n plus gebruik, ag is gelyk aan gebruik aan die begin nie. En omdat ek nou twee funksies op 'n slag gebruik, gaan ek self die hakies moet insit. Wanneer ek meer as een funksie gebruik, dan is ek sal nie slim genoeg om vir my die hakies in te sit nie. Okay. Everybody got that? Goed, nou moet julle vir my baie wakker en regop sit, want nou gaan ons begin met die volgende werk en hier raak dit nou moeiliker. Okay. Ja, ons kan seker maar vinnig gebruik van. Almal nou baie mooi konsentreer. Ons gaan nou kyk na 'n nuwe funksie. Tot dusver is al die funksies wat ons gebruik funksies wat net een argument het. Nou 'n argument, om gou vir jou te wys, as ek 'n sum doen, daai number 1, dit is een argument. Okay? As ek bedoel een argument, sal jy sien as ek my function builder oopmaak, hierdie is my function builder om my te help.
sien jy, hy gebruik net een boksie. Oké, okay, so tot dusver het ons nog heeltyd net somme gedoen en funksies gebruik wat enkel enkel argumente het. So, kom ons kyk gou hierso. Ek wil dit met daai vorige ene doen. Hierdie ene sal lekker werk. Kom ons sê ek wil tel hoeveel mense het 'n A behaal in RTT. Dan gaan ek die funksie gebruik. So ek wil met ander woorde ook tel. Ek wil weet wat is die aantal mense wat RTT A gekry het. Ek wil ook tel, maar ek wil iets baie spesifiek tel. So as ek iets spesifiek wil tel, dan kan ek 'n reël gaan opstel. En mens noem dit kriteria om te gaan opstel wat hy moet soek. So ek kan dan gaan sê count if. Sien jy? Count the number of cells within a range that meet the given condition. So count if van hierdie hele range, comma, sien jy hierso wys hy vir my hoe ek dit moet skryf. So hierdie tooltip is baie belangrik. Niemand kan altyd onthou in watter volgorde goeters moet kom nie. So soos wat ons werk, gaan dit nodig wees dat jy actually kyk na hierdie function builder. Die kriteria gedeelte is dan wat hy moet tel. So ek kan dit skryf met aanhalingstekens RTT, dit sou nie werk sonder aanhalingstekens nie. Dis die een manier wat ek dit kan doen en dan tel hy vir my daar 6. Die ander manier wat ek dit kan doen is om RTT buite my eintlike data tabel te skryf. Verstaan jy wat ek bedoel as ek sê dis my data tabel? Dis waar al die mense se information is. So ek kan dit hier buite skryf en dan kan ek in plaas van om RTT te skryf, kan ek net klik op RTT. So hier dan vat hy hom as 'n sel, dan gaan soek hy waar RTT staan. Die fout wat baie mense maak is hulle doen dit so. Hulle is lui, hulle tik dit nie hier langs aan nie, hulle skryf dit nie in aanhalingstekens nie. Hulle gaan klik daar. En dan na die tyd besef hulle, o nee, dit was actually ekonomie. En dan werk die hele funksie nie meer. Kyk, so jy mag nooit die kriteria gedeelte, sien jy daar's 'n kriteria gedeelte. Jy mag nooit die kriteria gedeelte binne die data self select nie. OK, jy mag dit buite die data select as daar so 'n opsommingstabelletjie of iets is. OK, so dis nou RTT. Kom ons kyk dan nou as ons bedrag doen. So kom ons sê ek wil tel hoeveel mense skuld meer as R400. Nou hier's waar dit interessant raak. Count if dis my range. Nou my kriteria sal wees as ek wil hê dit moet meer as 400 wees, gaan dit wees groter as 400, nê? But for some reason ek het mos gesê meer as R400. For some reason julle wat IT het sal seker vir my kan verduidelik hoekom juffrou dan het gesê daar is 'n rede hoekom dit so werk. For some reason as jy 'n groter as teken gebruik, moet jy aanhalingstekens saam met dit gebruik. I don't quite get it. Nog nie geleer nie. OK. Sy het gesê daar is 'n rede. So, maar ek verstaan nie hoekom dit is nie. So, ek raak altyd die mekaar. As ek nie onthou nie, die beste manier en die ding wat ek sal voorstel vir julle oor die algemeen om te doen, is om die function builder te gebruik. So, gaan as jy klaar jou hakkie oop het, kan jy op enige stadium gaan na die function builder toe. Dis hierdie fx. En dan kan jy net insit groter as 400. En dan sal hy self vir jou aanhalingstekens insit as dit nodig is. OK. So dis die beste manier wat ek dit kan voorstel want geen mens kan ooit onthou hoe om dit te doen nie. So kom ons sê ek wil wat wou ek nog getel het hierso. Kom ons tel hoeveel mense is net een dag afwesig gewees. So dit sal straightforward wees. Dis my range, comma, my kriteria is 1. En omdat dit 'n nommer is en nie 'n woord nie, hoef ek nie aanhalingstekens in te sit nie en hy werk actually 100% net so. Maar as ek dan wil sê almal wat meer as 1 dag afwesig was, dan sal ek dit so skryf count if. Sodra my hakkie oop is, kan ek na my fx button toe gaan en dan kan ek my range gaan kies. Dan kan ek gaan sê groter as 1.
As ons wou gehad het 2 en meer, dan kon het so geskryf wees, groter gelijk aan 2. Ok. Goed, en dit is hoe die count e werk. Daar is nog iets wat ek julle daarover moet wys, maar ek wil hê ons moet eers hierdie aktiwiteit net begin. Net gaan voorstel, jy sal sien op jou keyboard, as al eniges van julle wat die mekaar raak met groter as kleiner as, die K is reg by die kleiner as tekenkie. Die K is die naaste aan die kleiner as tekenkie en L vir larger is die klein is die naaste aan die groter as tekenkie. So op 'n keyboard werk dit maklik. K vir klein, L vir large. Ja, so dit sal jou help dat jy dit onthou. Maak asseblief net seker in 'n vraag stel dat jy baie mooi lees of hulle sê 'n bedrag moet ingesluit of uitgesluit wees. As hulle sê almal wat R500 en meer betaal het, dan is R500 mos nou ingesluit. Dan moet jy die is gelyk aan ook gebruik. OK. Goed. OK, so kom ons sê ek wil nou optel hoeveel elkeen hierdie vakke, hoeveel van elkeen van hierdie vakke het 'n onderskeiding. So, as ek dit nou sou doen, sou ek gesê count if die hele range select, comma, en dan in die geval mag ek hierso op Engels klik want dis nie binne in my data reeks nie, nê. Maar as ek hierdie afkoppie, is daar actually 'n probleem. Kyk wat het gebeur. Sien jy daai hele blok van wat hy getel het, het afgeskuif elke keer toe ek die selletjie laat afskuif het. Elke keer toe ek die funksie afgekoppie het, het hy nog 'n rytjie afgeskuif. So, jy sal sien meeste van die tyd as jy dit doen, gaan hy vir jou 'n error gee. Hy sal vir jou so 3 driehoekie gee in die hoek, so groen driehoekie om vir jou te wys daar's 'n fout. So, as ek hierdie moes doen vir ons hele skool se vakke, daar's 23 vakke in graad 10, dan sal dit my vrek lank gevat het. So, eerder as om dit te doen, wil ek hê daai hele blokkie wat ek na kyk of wat hy uit moet tel, moet konstant bly. Nou om dit te doen, kan ek die hele blokkie net 'n naam gee. Onthou julle van kwartaal 2 het ons geleer hoe om named ranges te doen. So jy select die hele blokkie wat jy wil hê die reeks is waarna hy moet kyk. En dan hier bo by die name box gaan klik jy en jy tik die naam in. So kom ons maak dit vakke en dan druk jy enter, baie belangrik. Nou gaan jy sien as ek die count if doen, ek select hierdie range. Dan gaan jy sien, noem hy dit sommer vakke, want hy weet dit is die range wat ek gespesifieer het. Komma, kriteria, Engels. En nou kan ek dit afkoppie sonder enige probleme. Sien jy dit bly nou konstant. OK. Laaste ding wat ek net gou vir julle wil wys is as ons kyk na hierdie sport hemde enetjie. Gaan julle sien jy kry hierso 'n probleem waar jy tik in count if en jy dalk sê net maar jou klaar jou naam gedoen en wat ook al. En nou wil jy gaan klik op S, maar hy's hier onder die blokkie. Hy's nou half bo, hy's onder 'n plek waar ek nodig het om te klik. So die manier wat mense dan kan doen is of jy kan net die getal in die sel se naam inskryf. Jy weet mos nou, dis A39. Of andersin kan jy klik op die ene onder dit en dan net met jou pyltjies enetjie opbeweeg sodat jy dan jou hele count if dan op die regte sel kan doen. Dis hy. So hierdie is die perfekte voorbeeld waar ek dit nie net kan afkoppie nie. Want dan gaan hy nie elke keer vir my al die hemde tel nie. So hierdie is die perfekte plek waar jy dan nou die named ranges gebruik.